Hi, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons vierde kwartaal. Die onderwerp is die dood, om te sterf en ons toekomshoop. En ons is by les 2 vir hierdie week, die dood in 'n sondige wêreld. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het, Romeine 5 vers 12, ek lees weer, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het, Romeine 5 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie nuwe les saam te bespreek, en dankie Heer vir u woord wat in u gees, wat vir ons u wil so duidelik openbaar. Heer, seën ons asseblief vir vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hi, weer eens baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Sondag verklaring wat spanning veroorsaak. En ons het leraar Herman Sutherland saam met ons om vandag die les saam met ons te bespreek. Leraar, baie welkom en baie dankie dat leraar saam met ons vandag se les gaan bespreek. Ag, is 'n voorreg om hier te wees. Dankie leraar. Nou, as ons sommer dadelik inval in Sondag vir 2 Oktober, verklarings wat spanning veroorsaak. God het die wêreld geskaap en die wêreld was volmaak geweest. Daar was geen dood geweest nie, maar tog. Natuurlik Adam en Eva het nie geweet wat dood is nie, maar ons vind in Genesis 2 vers 16 en 17 leraar waar God vir hulle sê van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Nou, as ons kyk na Genesis 2 vers 16 en 17, is daar enige iets wat ons kan bespeer oor 'n vrye keuse? Kan ons sien dat in daai gedeelte daar vir ons geskimp word, dat daar wel 'n vrye keuse was? Hoe sal 'n leraar sê? Ja, daar was, want God het hulle bevel gegee dat hulle van al die bome mag eet, maar dat daar ene is waarvan hulle nie mag eet nie. En dit gee vir ons vryheid van keuse. Want as daar nie 'n ander keuse was nie, hoe kan dit dan vryheid van keuse wees? Net omdat God daardie keuse gegee het. Onthou, hy het nie vir hulle gesê julle mag net van die een boom eet ook en van al die ander nie. Hy het hulle 'n groot verskeidenheid van bome gegee om van te eet. Maar daar was ene wat hy gesê het, daai boom is verbode. As jylle my gaan ongehoorsaam wees in daai een, dan gaan jylle sterwe. So definitief kan ons in Genesis 2 vers 16 en 17 sien, dat God het vryheid van keuse gegee. Ja. Want al het hy hulle geskape om te kan kies, maar daar is nie 'n ander keuse as net om God te kies nie, dan sou dit nog steeds nie vryheid van keuse gewees het nie. So die boom was basies die teken dat daar wel vrye keuse was. Wat ja. My interessant is, leraar, is dat ons sien in Patriarge Profete, bladsy 54, toe die slang nou met die vrou gepraat. Natuurlik, Genesis is baie kompak geskryf, daar is baie inligting wat nie daarin is nie. En het wil voorkom dat hy ook self van hierdie vrugte gesmil het, natuurlik om vir haar te wys, kyk net die wysheid wat ek het, ek is nie meer 'n stom dier nie, ek kan nou met jou redeneer. En kom ons kyk 'n bietjie na van daai redenasie, in Genesis 3 vers 1 tot 4 gaan het vir ons lees, want die vraag wat die lesie vra is, as jy jou ten volle met Eva en haar situasie vereenselwig, waarom kom hierdie woorde oortuigend klink? En die gedeelte wat ons lees is Genesis 3 vers 1 tot 4 en dit sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die boom in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie, anders sal jylle sterwe. Toe sê die slang vir die vrou, jylle sal gewis nie sterwe nie. Nou, as ons dink aan Eva se situasie, hoe kan ons insien dat dit vir haar oortuigend geklink het, leraar? Wel, een ding kan ons sien is dat, onthou net, hulle het nog glad nie geweet een sonde bestaan nie. Satan het natuurlik geweet sonde bestaan en hy het geweet wat sy gevolg, want hy was uit die hemel uitgeskop as gevolg van sy ongehoorsaamheid. Maar in Eva se perspektief
het daar nog so iets nie bestaan nie. En daarom kon dit oortuigend geklink het vir Eva, toe die slang gesê het, man, jylle sal gewis nie sterwe nie, want eerstens het sy nie eens geweet wat is dood nie. En omdat hulle hierdie dinge nie geweet het nie, kon het oortuigend ook gewees het, dat Satan vir haar gesê het, ja maar, God hou goeders van jylle af weg. En, want onthou, hy het nou klaar die slegte kant geken. En onthou, God het ook gesê die van die boom van goed en kwaad. Onthou, God het klaar vir hulle gewys wat is goed. Hulle het goed geken. Maar hulle het nog nie die kwaad geken aan daai kant nie. En daarom kon dit oortuigend geklink het vir Eva toe die slang gesê het, man, jylle sal gewis nie sterwe nie. Ja, ons moet besef, sê die lesie vir ons in die laaste paragraaf, ons moet besef dat die ondervinding van Eva in die tuin van Eden nie net 'n enkele geval in die verloop van tyd was nie, want dit gebeur daagliks met ons. Elke dag en elke oomblik moet ons tussen die woord van God, wat vir baie ongewild kan wees, en die verleidende aantrekkingskrag van ons kultuur wat ons omring kies. Die keuse het ewige nagevolge. Net soos wat daar groot gevolge was van Eva se keuse, so die keuse wat ons elke dag moet maak, ook baie groot gevolge, ewige gevolge. Nou leraar, aan die einde van die dag word die volgende vraag gevra, op watter maniere bots die suiwer leer van die Bybel met die gewoontes van die wêreld? Wat sal leraar vir ons daarmee kan deel? Wel, as ons so na die wêreld kyk, dan sien ons hoe die wêreldse morele waardes bots met die Bybel. Deesdae sien 'n mens selfs wetgewings wat 100% teenstrydig met God se woord is. En dan natuurlik die gewoontes ook van die wêreld. Daar is so baie dinge wat deesdae as goed beskou word, waar die Bybel heeltemal teen dit spreek. En dit maak het moeilik, vooral vir ons jong mense, waar hulle in publieke skole is, waar dinge geleer word wat teenstrydig is met die Bybel, soos byvoorbeeld evolusie en so aan. So daar is baie dinge in hierdie wêreld wat teenstrydig is met die woord van God. Selfs vir ons as groot mense, daar is so baie verleidende goeders in die wêreld wat ons kan aftrek en kan en die wêreld redeneer dit uit as ja, maar dit is nie so sleg nie, dit maak niemand seer nie, soos byvoorbeeld rook en drank is algemeen beskikbaar vir groot mense natuurlik. En hulle sê maar dit maak niemand seer nie en so, maar tog veroorsaak dit dood. Ons sien dit hier op die paaie. Ja, mense gaan dood as gevolg van alkoholmisbruik. En self met sigarette kan 'n mens sien dat die wêreld sien dit nie as 'n morele ding nie. Maar tog is dit 'n stadige dood wat 'n mens sterf. Dit is waar, en as 'n mens kyk wat die Bybel sê, in die laaste dae sal dit wees soos in dae van Sodom en Gomorra, waar dit klein en groot gekom het en hierdie mans wou verken het, en ons sien dat homoseksualiteit nie net meer vir groot mense okay is, maar selfs nou vir kinders, dat daar tot storieboekies vir kinders geskryf oor homoseksualiteit. So ja, ons lewe in 'n regtig baie gevaarlike tyd. Wel Here, baie dankie dat Here saam met ons vandag se les bespreek het. Ek sien uit na môre se les ook. Kom ons vra vir leraar Herman, sal leraar vir ons asseblief afsluit met gebed? Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons kom in hierdie oomblik na U toe en ons bid dat U ons sal help om te staan op U woord. Heer, dat ons nie verlei sal word deur Satan, deur die gewoontes van hierdie wêreld wat bots met U Bybelse morele waardes nie. Heer, help ons om vas te staan op U woord, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen.